Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na Geeskragtig. Splinternuwe reeks en vandag is ons by die vierde voorlesing, die Gees as vertrooster. Ons geeskragwoord vir vandag. Die Gees is God se warmtewasem wat jou verkluimde lyf ontdooi. Jesus noem die Gees die Parakleet. Dis die een wat langs jou kom staan. In Johannes 14 lees ons die voorspraak: die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle agter. My vrede gee ek vir julle. Die Gees doen juis dit waartoe ons nie in staat is nie. Hy bring vrede wat ons nie self kan bewerk nie. Sy troos is nie woorde nie, maar 'n teenwoordigheid wat jou omvou soos 'n warm kombers wat 'n ysige lyf toevou. Hy fluister vrede in jou hart en herinner jou dat jy nie alleen is nie. Wanneer jy gebroke voel, is dit die Gees wat jou dra en jou weer laat asemhaal. Ek wil so graag saam met jou bid. Gees van God, vul my vandag met u teenwoordigheid en laat my geloof klop met u polsslag. As jy meer tyd het vandag, daar is 3 ekstra skrifgedeeltes wat jou leer wat dit beteken dat die Gees se troos aktief is. Môre se vraag is: hoe lei die Gees jou in warmte? Tot dan, mag jy 'n mooi dag hê.